Goeiedag en hier is welkom by ons finale gesprek oor liefde roes nie. Die kraggeweld wat Paulus uh liefde voorhou is met dieselfde geweld wat hy gehad het voor sy ervarings. In Filippense waar hy bid dat ons liefde oorvloedig die oorhand kan kry en dat ons die dinge waarop dit aankom onderskei en nie vloeye jag nie sodat julle rein en van niemand aansootmag wees nie. Van niemand nie tot die dag van Christus. Dis aan te gedeelte in 2 Korintiërs 2 vers 1 en 2. Maar dit het ek by myself besluit om nie weer in droefheid na julle te kom nie. Want as ek julle bedroef maak, wie is hy dan wat my kan verblei anders as hy wat dier my bedroef gemaak het? Paulus begin dit met 'n baie belangrike punt. Hy sê: "Dit het ek by myself besluit" Hy besef hy het hom vasgeloop in sy eerste brief aan die Korintiërs. Wat hierdie is sy tweede brief. Hy skryf so 'n ent en dan stop hy in sy spore en hy kom dan by hierdie gedeelte waar hy sê: "O oh nee, wag 'n bietjie, ek moet iets besluit oor my styl, oor my hoe, hoe ek liefde doen en hoe ek met mense praat en kommunikeer." Hy sê ek gaan nie weer, met ander woorde, het eers as jy sê jy gaan nie weer nie Dan is dit eintlik 'n ekskuus want ekskuus beteken ook ek het onderneem om nie weer nie. Ek gaan nie weer in droefheid na julle toe kom nie. Paulus het definitief 'n negatiewe respons gehad met die eerste brief. Dit kon woede wees, onsensitief, beledigend, hartseer. As jy dit deurlees dan sien jy dit 'n uittrap parades een na die ander horrible goed wat wat hy aan mense aanspreeklik hou. Ja, hy het die waarheid aangehaal. Hy het na die regte goed verwys. Maar dit regte ontbreek is die manier waarop dit gedoen en gestel was. Pas op hoe dit gesê word. Paulus moes dit geproef. Job sê hy het 'n palet ontwikkel soos my verhemelde kospoe en smaak onderskei. So ontwikkel ek 'n palet vir die lewese gebeure en woorde van buite af. Jy kan nie net enigiets insluk en eet omdat die woord kos daarop staan nie. Dit kan baie nadelig wees. So ontwikkel ons 'n palet vir bepaalde houdings, lieftevol of nie. Hy Paulus het geproe aan 'n harde houding want hy het dit ervaar. Hy het gesien hoe mense sterf, hy het gesien hoe hulle huil as hulle in die tronk gooi. Dit is daai poe en daai sien en ervaar wat uit die pad moes loop dat mense deur hulle liefde insette in sy lewe kon maak. Hy moes leer om lief te hê. Dit te wys en reg te sê. Daarom sê hy vir die Filippense dat hy hy bid dat hulle meer en meer in oorvloed alles oorweldigend liefde sal smaak. Hy maak 'n ontdekking en dis vir hom belangrik. Hy sê ek het vir myself besluit. Ek wil hê jy moet let daarop dat niks kan verander in jou persoonlike verhouding of jou vermoë om lief te hê of die reg om lief te hê en liefgehad te word. As jy nie 'n besluit uit uit by uit, uitkom nie. Alle dinge in sukses begin by jou besluit. Besigheid besluite, huweliksbesluite, kindersbesluite, wat ook al, dit begin by jou besluit. Marie macht paulus se 'n kwaliteit besluit oor hoe hy hierdie brief gaan skryf. 2 Korintiërs gaan nie weer 'n uitdrapparade wees nie, want hy het iets ontdek. Hy het geproe en dis die die onaangenaamheid van hulle reaksie wat nie vir hom lekker is nie. Dan kom hy en sê, "Want die rede waarom ek nou besluit te maak" Ek gaan nie weer herhaal wat in die verlede gebeur het. Hy gaan nie sy vorige maniere om verskille te besleg herhaal nie. Hy moes leer. Hy het homself daalkeer herinner aan sy eie lang lys in Korintiërs 13, alles sal verbygaan behalwe die liefde. Verbetering op die proses, die hoe van kommunikasie. Maar hy het geleer dat ander woorde en maniere gebruik kan word om dinge te besleg. Hy het agtergekom Wat hy gedoen het, het homself ook geraak en betroof gemaak. Mense, ons kan nie ander mense beseer, ander mense minag, liefdeloos optree sonder dat dit 'n uitwerking op ons het nie. Hy sê ek gaan dit nie herhaal nie. Dit is nodig dat ons 'n besluit sal neem om te staak by die manier wat uitloop in 'n doodloopstraat. Ons vriende kan krimp en en niemand wil naby ons kom nie. Daar is net geen aantrekkingskrag nie, daar's geen uitnodiging in ons houding nie. Dalk praat ons net te veel en dalk moet ons net meer luister. Dan moet ons net bietjie intens met ons oomense waardeer en na hulle kyk as mens met hulle praat. En 'n bietjie meer belangstel in hulle wêreld as dit alles om ons lewe gaan in die eerste minute van 'n gesprek. Dat ons introspeksie in ons eie hart te gaan hou. Ek maak jou nie weer bedroef nie. Paulus het gesien. Hy maak hulle ongelukkig en dit was glad nie sy bedoeling nie. Ons maak baie foute met goeie bedoelings, maar goeie bedoelings alleen is nie goed genoeg nie. Die regte metode, is Paulus sê. Wie bly dan oor? Hy sê as ek jou skade aandoen, dan is daar niemand in my lewe nie. Mense, ons moet op so 'n wyse lewe dat ons mense naby ons hou. Ons moet so met hulle kommunikeer en respek toon en nie aanstoot gee nie, omdat ons ook van hulle afhanklik is. Hy sê as ek jou omkrap Wie is daar wat my gelukkig kan maak anders as die een wie ek omgekap het Dis 'n aard dat ons ysfriendskappe ons ysliefde maar ons leefde nie altyd nie Ons gee disrespek Ons ignoreer mense tot die punt van misbruik My vrou man moet maar net hier daar wees vir 'n bepaalde dienste wat hy of sy lewer en dan wys ons geen respek of waardering nie en word dan geïgnoreer Maak 'n besluit dat jy sal sorg dra dat jou verhoudingsbouedenking is. Dat jou manier booddenking is. Dat dit nie roesdraand is en stadig roes nie. Iemand het opgemerk, ek gaan maandag skei. Dis sê ek nee. Jy is al 10 jaar besig om te skei, want elke dag was daar die kwaadwilligheid, die steekies, die verneig, die wantroue, die disrespek, geen waardering en en en. Net soos wat jy elke dag getroud is en getroud bly. Jy's besig om getroud te wees. Liefde wat meer en meer word tot oorloop en stew die orand kry. Of skree jou houding en jou woorde dalk dat jy al besig is om te skei. Jy gaan later die papierwerk doen. Jy's besig om jou vriende van jou weg te wys. Daar is 'n kort in ons liefdesmedisyne. Ons volg nie die voorskrifte nie. Maak jou besluit dat jy hoe verander en sorg dat rus nie veroorsaak word wat belangrik is. Wêr rus Daarin jou lewe niemand oorbly wat jou gelukkig kan maak. As jy bemin wil word, bemin. As jy 'n vriend wil hê, wees 'n vriend, kom ons bid. Ons kan maar net wees soos Dawid sê, Here lewe ons lewe. Laat ons gewillig wees om besluite in ons lewe te maak om aanpassings te maak, veranderinge in ons houding, dat ons by mense leef en teenoor mense sal optree. Dankie vir die skool, dankie vir die oefening, dankie vir die mense in ons lewe en help ons Heilige Gees om meer en meer van die liefde en die kennis daaroor te leer in ons lewe in Jesus naam. Amen.